Van volgende week Donderdag wil ek elke Donderdag aand live gaan en communion hou saam met julle, nagmaal hou saam met julle en ook wat ook al die Here op sy hart het vir ons en vir julle, dat ek dit met julle gaan deel. So as jy belangstel om elke Donderdag om 8:30 in te skakel saam met my en saam my nagmaal te hou en saam met my net te hoor wat's op die Here se hart vir ons en vir jou en wat ook al die Heilige Gees wil doen daai aand, dit is dan wat ons doen. Of dit nou profetiese woord is of ek vir julle bid, wat ook al dit gaan wees, dan doen ons dit saam. So as dit jy is wat sal belangstel, asseblief comment. Ek stel belang of maak 'n thumbs up of wat ook al, sodat ek net weet dat ek nie live gaan en dan gesels ek met myself nie. So, ekskuus. So ja, as jy belangstel, maak 'n thumbs up of comment net "Ek stel belang". Dan sien ek julle volgende Donderdag live op 8:30, volgende Donderdag live, en dan hou ons nagmaal saam. So asseblief onthou jou nagmaalgoedjies, jou broodjie of jou provitaatjie of jou ietsie en grape juice. Asseblief nie wyn nie, grape juice. Dankie julle. Dan sien ek julle volgende Donderdag. Bye.